OK, ons gaan aan met Spreuke 13. 'n Wyse seun luister na die tug van sy vader, maar 'n spotter hoor nie die berisping nie. Van die vrug van iemand se mond eet hy die goeie, maar die begeerte van die ontroues is 'n daad van geweld. Wie sy mond bewaak, bewaar sy lewe. Wie sy lippe wyd oopmaak, vir hom is daar ondergang. Die siel van die luiaard begeer en daar is niks nie, maar die siel van die vlytiges word versadig. Die regverdige haat leentaal, maar die goddelose maak haat en handel skandelik. Geregtigheid bewaar die regskapende van wankel, maar goddeloosheid bring die sondaar tot 'n val. Daar is een wat hom ryk hou, en hy het glad niks nie. Een wat hom arm hou, en hy het baie goed. Die losprys vir die lewe van 'n man is sy rykdom, maar die arme hoor geen dreigemente nie. Die lig van die regverdige brand vrolik, maar die lamp van die goddelose gaan dood. Vermetelheid gee net getwis af, maar by die wat hulle laat raai, is wysheid. Goed wat uit niks verkry is nie, word minder, maar hy wat met die hand bymekaar maak, kry altyd meer. 'n Uitgestelde hoop maak die hart siek, maar 'n wens wat uitkom, is 'n lewensboom. Wie die woord verag, moet dit ontgeld, maar hy wat die gebod vrees, ontvang vergelding. Die onderrig van die wyse is 'n fontein van die lewe, om die strikke van die dood te ontwyk. 'n Goeie verstand verskaf guns, maar die weg van die ontroues is hard. Elke skrandere handel met die kennis, maar die dwaas strooi sotheid rond. 'n Goddelose boodskapper val in die ongeluk, maar die betroubare boodskapper is 'n gerusstelling. Armoede en skande is vir hom wat tug verwerp, maar hy wat die teregwysing in ag neem, word geëer. 'n Vervulde wens is soet vir die siel, maar om af te wyk van die kwaad is 'n gruwel vir die dwaase. Gaan met die wyse om, dan word jy wys, maar hy wat met die dwaase verkeer, versleg. Die onheil vervolg die sondaars, maar hy sal die regverdiges met goed vergelde. 'n Goeie mens laat sy kinders erwe, maar die vermoë van die sondaar word vir die regverdige weggebêre. Die braakland van die armes lewer oorvloedig spys op, maar daar is wat deur ongeregtigheid verlore gaan. Wie sy roede terughou, haat sy seun, maar hy wat hom liefhet, besoek hom met tugtiging. Die regverdige eet totdat hy versadig is, maar die maag van die goddelose ly gebrek. Tot sover. Hoofstuk 14 van Spreuke. Die wysheid van die vroue bou die huis, maar die sotheid breek dit met eie hande af. Wie in sy opregtheid wandel, vrees die hemelse Vader, maar hy wat verkeerd in sy weë, verag hom. In die mond van die sot is 'n roede vir sy trots, maar die lippe van die wyse bewaar hulle. Waar geen beeste is nie, is die krib leeg, maar deur die krag van die os is die inkomste baie. 'n Betroubare getuie lieg nie, maar 'n valse getuie strooi leuns uit. Die spotter soek wysheid, en dit is nie daar nie, maar vir die verstandige is kennis maklik. Gaan weg voor 'n dwaase man, want jy het daar niks gemerk van die lippe van kennis nie. Die wysheid van skrandere is om sy weg te verstaan, maar die sotheid van die dwaase is bedrog. Die skuldoffer spot met die dwaase, maar tussen die opregtes is daar welwillendheid. Die hart ken sy eie verdriet, en in sy blydskap kan 'n ander man hom nie meng nie. Die huis van die goddelose word verdelg, maar die tent van die opregtes bloei. Daar is 'n weg vir 'n mens, daar is 'n weg wat vir 'n mens reg lyk, maar die einde daarvan is weë van die dood. Ook onder gelag kan die hart pyn ly, en einde van so blydskap is bekommernis. Uit sy wee wandel word die verkeerde van die hart versadig, maar die goeie man uit syne. Die eenvoudige glo elke woord, maar die skrandere let op die voetstappe. Die wyse vrees en wyk af van die kwaad, maar die dwaas bruis op en is vol selfvertroue. Wie kort gebonde is, begaan sotheid, en 'n slinkse man word gehaat. Die eenvoudiges verkry sotheid as 'n erfenis, maar die skranderes word met kennis gekroon. Die slegtes moet buig voor die goeies, en die goddelose by die poorte van die regverdige. Die arme word selfs deur sy naaste gehaat, maar die vriende van die ryke is talryk. Wie sy naaste verag, moet sonde, maar hy medelye het met die ellendiges, hy is gelukkig. Verdwaal hulle nie wat onheil bewerk nie, maar liefde en trou is vir die wat goeie bewerk. In enige moeitevolle arbeid is voordeel, maar praatjies is net tot gebrek. Die kroon van die wyse is hulle rykdom, die sotheid van die dwase bly sotheid. 'n Betroubare getuie red lewens, maar hy wat leuns uitstrooi is bedrog. In die vrees van die hemelse Vader lê 'n sterk sekerheid, ook vir die kinders van die sondige. Van 'n sodanige sal daar 'n toevlug wees. Die vrees van die hemelse Vader is 'n fontein van die lewe, om van strikke van die dood af te wyk. In die menigte van die volk lê die heerlikheid van die koning, maar in die gebrek aan mense die ondergang van die vors. Die lankmoedige is groot van verstand, maar kortgebondene behaal sotheid. 'n Rustige hart is die lewe vir die vlees, maar hartstog 'n verrotting vir die gebeente. Wie die geringe verdruk, versmaad sy maker, maar hy wat hom oor die behoeftiges ontferm, eer hom. In sy ongeluk word goddeloses omgestoot, maar die regverdige vind 'n toevlug by sy dood. Wysheid rus in die hart van die verstandige, word selfs rigbaar te midde van die dwase. Geregtigheid verhoog 'n volk, maar die sonde is 'n skandvlek vir die nasies. Die welbehae van die koning is vir 'n verstandige dienaar, maar die een wat skande maak, is 'n voorwerp van sy grimmigheid. Tot sover. Ons gaan aan met Spreuke 15. 'n Sagte antwoord keer die grimmigheid af, maar 'n krenkende woord laat die toorn opkom. 'n Tong van die wyse getuig van grondige kennis, maar die mond van die dwase laat sotheid uitborrel. Op elke plek is die oë van die hemelse Vader, en hulle beskou opmerk saam die slegtes en die goeies. Sagtheid van die tong is 'n lewensboom, maar valsheid daarin is verbreking in die gees. Die sot verag die tug van sy vader, maar hy wat op teregwysing ag gee, word wys. In die huis van die regverdige is 'n groot skat, maar in die inkomste van die goddelose is verwarring. Die lippe van 'n wyse strooi kennis uit, maar die hart van die dwase is nie reg nie. Die offer van die goddelose is vir die hemelse Vader 'n gruwel, maar die gebed van die opregtes is hom welgevallig. Die wandel van die goddelose is vir die hemelse Vader 'n gruwel, maar hy wat geregtigheid najaag, het hy lief. 'n Strenge tuchtiging is daar vir hom wat die pad verlaat. Hy wat teregwysing haat, sal sterwe. Die doderyk en die plek van vertering lê oop voor die hemelse Vader. Hoeveel te meer die harte van die mensekinders. Die spotter hou nie daarvan dat mense hom bestraf nie. Hy gaan nie na die wyse toe nie. 'n Vrolike hart maak die aangesig bly, maar by verdriet van die hart is die gees neerslagtig. Die hart van die verstandige soek na kennis, maar die mond van die dwase gaan met sotheid om. Al die dae van bedrukte is sleg, maar die vrolike van hart het gedierig deur fees. Liewer 'n bietjie in die vrees van die hemelse Vader as 'n groot skat en onrus daarby. Liewer 'n porsie groente waar liefde by is, as 'n vetgevoerde bees en haat daarby. 'n Driftige man verwek twis, maar die lankmoedige laat die geskil bedaar. Die weg van die luiaard is soos 'n heuning van dorings, maar die pad van die opregtes is reggemaak. 'n Wyse man verbly sy vader, maar 'n dwaase mens verag sy moeder. Sotheid is 'n vreugde vir die verstandlose, maar 'n man van verstand wandel reguit. Planne misluk sonder beraadslaging, maar deur die veelheid van raadgewers kom dit tot stand. 'n Man het blydskap in die regte antwoord van sy mond, en hoe goed is 'n woord op sy tyd. Die pad van die lewe gaan vir die verstandige na bowe, sodat hy die doderyk daaronder ontwyk. Die hemelse Vader ruk die huis van die trotsaards om, maar die grenslyn van die weduwee stel hy vas. Die planne van die slegte is vir die hemelse Vader 'n gruwel, maar die vriendelike woorde is rein. Wie onregverdige wins maak, bring sy huis in beroering, maar hy wat geskenke haat, sal lewe. Die hart van die regverdige dink na om te antwoord, maar die mond van die goddelose laat slegte dinge uitborrel. Die hemelse Vader is ver van die goddelose, maar die gebed van die regverdiges hoor hy. Stralende oë verbly die hart, 'n goeie tyding maak die gebeente vet. Die oor wat na teregwysing tot die lewe luister, sal onder die wyse vertoef. Hy wat die tug verwerp, ag sy lewe gering, maar hy wat na die teregwysing luister, verkry verstand. Die vrees van die hemelse Vader is die tug van wysheid, en nederigheid gaan aan die eer vooraf. Tot sover. Hoofstuk 16 van Spreuke. Die planne van die hart is van die mens, maar die antwoord van die tong kom van die hemelse Vader. Al die weë van die man is suiwer in sy oë, maar die hemelse Vader toets die geeste. Laat jou werke aan die hemelse Vader oor, dan sal jou planne uitgevoer word. Alles het die hemelse Vader gemaak vir sy doel, ja, ook die goddelose vir die dag van onheil. Elke hoogmoedige van hart is vir die hemelse Vader 'n gruwel. Sekerlik, hy sal nie ongestraf bly nie. Deur liefde en trou word die skuld versoen, en deur die vrees van die hemelse Vader wyk 'n mens af van die kwaad. As die hemelse Vader behaag het in die weë van 'n man, dan laat hy selfs sy vyande met hom vrede hou. Liewer 'n bietjie met geregtigheid as 'n menigte van inkomste met onreg. Die hart van die mens dink sy weg uit, maar die hemelse Vader rig sy voetstappe. Die beslissing is op die lippe van die koning, in die regspraak handel sy mond nie ontrou nie. 'n Regte weegtoestel en weegskaal kom van die hemelse Vader. Al die weegstene in die sak is sy werk. Dit is 'n gruwel vir die konings om goddeloosheid te doen, want deur geregtigheid word die troon bevestig. Die koning het behaag in regverdige lippe, en hulle het hom lief wat regte dinge spreek. Die grimmigheid van die koning is soos boodskappers van die dood, maar 'n wyse man bring dit tot bedaring. 'n Vriendelike blik van die koning is lewe, en sy welgevalle is soos 'n wolk van die laatreëns. Hoeveel beter is dit om wysheid te verkry as goud, en verkiesliker om verstand te verwerf as silwer. Die gemaakte pad van die opregtes is om van die kwaad af te wyk. Hy wat op sy wandel ag gee, bewaar sy lewe. Trotsheid kom voor die verbreking, en hoogmoed kom voor die val. Dit is beter om nederig van gees te wees, saam met die ootmoediges, as om buit te verdeel met die trotsaards. Wie ag gee op die woord, sal die goeie vind, en hy wat op die Hemelse Vader vertrou, is gelukkig. 'n Wyse van hart word verstandig genoem, en sotheid van lippe vermeerder die lering. 'n Fontein van die lewe is die verstand vir sy besitter, maar die tuchtiging van die sotte is sotheid. Die hart van die wyse maak sy mond verstandig en vermeerder die lering op sy lippe. Vriendelike woorde is soos 'n heuningkoek, soet vir die siel en 'n genesing vir die gebeente. Daar is 'n weg wat vir 'n mens reg lyk, maar die einde daarvan is wee van die dood. Die honger van die werksman arbei vir hom, want sy mond jaag hom aan. Die deugniet begrawe 'n kuil van onheil, en op sy lippe is soos 'n brandende vuur. 'n Man van valse streke saai tweedrag, en 'n kwaadstoker skei vriende van mekaar. 'n Man van geweld verlei sy naaste, en lei hom op 'n weg wat nie goed is nie. Hy wat sy oë toemaak om valsheid te bedink, wat sy lippe vastknyp, het die kwaad alreeds gedoen. Grysheid is 'n sierlike kroon, dit word gevind op die weg van die geregtigheid. Die lankmoedige is beter as 'n held, en hy wat sy gees beheers, as een wat 'n stad inneem. In die skoot word die lot gewerp, maar elke beslissing daarvan kom van die Hemelse Vader. Tot sover. Okay, ons gaan aan met hoofstuk 17 van Spreuke. Beter is 'n stuk droë brood en rus daarby as 'n huis vol offermaaltye met getwis. 'n Verstandige dienaar sal die heers oor 'n seun wat skande maak, en onder die broers sal hy die erfenis verdeel. 'n Smeltkroes is vir die silwer en die oond vir die goud, maar die Hemelse Vader toets die harte. Die kwaaddoener gee ag op 'n bedrieglike lip. 'n Leienaar luister na die tong wat onheil stig. Hy wat die arme bespot, versmaad sy maker. Hy wat bly is oor 'n ongeluk, sal nie ongestraf bly nie. Kindskinders is 'n kroon vir die grysaards, en vir die kinders is hulle vader 'n eer. Aanmatigende taal pas nie by 'n dwaas nie. Beveel minder leentaal by 'n edele. Kosbaarder edele gesteentes is die omkoopsgeskenk in die oë van sy besitter. Oral waar hy heen gaan, sal hy slaag. Wie 'n oortreding bedek, soek liefde, maar hy wat die saak weet, ophaal, skei vriende van mekaar. 'n Berisping gaan by 'n verstandige dieper in as om 'n dwaas 100 maal te slaan. Die wederstrewige soek net onheil, maar 'n wrede boodskapper word teen hom uitgestuur. Laat 'n beer wat van kleintjies beroof is, 'n mens ontmoet, maar nie 'n dwaas in sy sotheid nie. Hy wat kwaad vergoed vergelde, die kwaad sal uit sy huis nie wyk nie. Die begin van oneindigheid is soos water wat jy laat deurbreek, daarom laat die twis vaar voordat dit losbreek, en hy wat die goddelose regverdig verklaar en die regverdige skuldig maak, of skuldig verklaar, hulle altwee is vir die Hemelse Vader 'n gruwel. Daarom is tog daar geld in die hand van die dwaase om wysheid te koop, terwyl hy geen verstand het nie. Die vriend het altyd lief en die broer word gebore met die oog op die nood. Dit is die verstandlose mens wat handslag gee, wat borg staan vir sy naaste. Wie twis lief het, het oortreding lief. Hy wat sy deur hoog maak, soek verbreking. Wie verkeerd van hart is, vind die goeie nie. Hy wat vals is met sy tong, val in die ongeluk. Hy wat 'n dwaas verwek, vir hom sal dit 'n bekommernis wees. En die vader van die dwaas sal nie bly wees nie. 'n Vrolike hart bevorder die genesing, maar 'n verslae gees laat die gebeente uitdroog. Die goddelose neem 'n omkoopsgeskenk aan wat uit die boesem kom, om die paaie van die reg te buig. Die verstandige hou die wysheid voor oë, maar die oë van die dwaas is by die einde van die aarde. 'n Dwaase seun is 'n verdriet vir sy vader en bitter smart vir haar wat hom gebaar het. Is dit alreeds nie goed om die regverdige te beboet nie? Om edeles te slaan is onbetaamlik. Wie se woorde inhou sy kennis, en hy wat kalm is van gees, is 'n man van verstand. Selfs 'n sot sal as hy swyg verwys gereken word, as hy sy lippe toehou, verstandig. Tot sover. Okay, Spreuke 18. Hy wat hom afskei, soek sy eie begeerte. Hy bestry alles wat waarlik tot voordeel strek. Die dwaas het geen behae in die verstandigheid nie, maar net daarin dat sy hart geopenbaar word. As die goddelose kom, kom ook veragting, en saam met die skande versmading. Die woord van 'n man se mond is diep, diep waters, 'n stroom wat bruis, 'n fontein van wysheid. Om vir die goddelose partydig te wees, om die regverdige in die gereg weg te stoot, is nie goed nie. Die lippe van 'n dwaas kom met 'n getwis, en sy mond roep na sla. Die mond van 'n dwaas is sy ondergang, en sy lippe is strik vir sy lewe. Die woorde van kwaadstoker is soos lekkernye, en dit gly af na die kamers van die binneste. Alreeds het hy wat hom slap hou in sy werk, hy is 'n broer van 'n verwoester. Die naam van die hemelse Vader is 'n sterk toring. Die regverdige hardloop daarin en word beskut. Die goed van die ryke is sy sterk stad, en soos 'n steil muur in sy verbeelding. Voor die verbreking is die mens se hart hoogmoedig, maar nederigheid gaan aan die eer vooraf. Hy wat antwoord gee voordat hy gehoor het, vir hom sal dit 'n sotheid en 'n skande wees. Die gees van 'n man ondersteun hom in sy krankheid, maar 'n verslae gees, wie kan dit ontbeer? Die hart van die verstandige verwerf kennis, en die oor die wyse soek na kennis. Die geskenke van iemand maak vir hom ruimte en bring hom in die teenwoordigheid van die aansienlikes. Hy wat eerste in sy regsaak is, het reg, maar sy naaste kom en ondersoek hom terdee. Die lot laat geskille ophou en maak die sterkes uitmekaar. 'n Broer teen wie oortree is, is erger as 'n sterk stad, en geskille is soos 'n grendel van 'n paleis. Van die vrug van iemand se mond word sy mag versadig. Hy word versadig van die opbrengs van sy lippe. Dood en lewe is in die mag van die tong, en elkeen wat dit graag gebruik, sal die vrug daarvan eet. Wie 'n vrou gevind het, het iets goeds gevind en 'n welgevalle van die hemelse Vader verkry. Die arme spreek smeking, maar die ryke antwoord harde dinge. 'n Man met baie vriende word geruïneer, maar daar is 'n vriend wat sterker aanhang as 'n broer. Tot sover.